Goeiedag. Reg rondom my is dit nat. Ek hoop dis ook nat en jy voel geseend in jou konteks. Het dit al met jou gebeur dat daar slegte goed in die verlede met jou gebeur het en as jy terugkyk dan sien jy hoe dit het ten goede uitgewerk het. Dat jy eintlik verstom is om te sien hoe dat slegte goed in jou lewe goed uitgewerk het. Dis nogal wat gebeur ook, jylle ken ons die verhaal met Josef. Hoe dat Josef deur sy broers verkoop word, hoe dat Josef in slegte omstandighede is, hoe dat Josef die onderkoning laterand van Egypte raak, en laterand besef, maar die mense wat ook om kos koop, is sy broers. Hoe dat hy omstelselmatig aan sy broers bekend maak, dis so 'n opwindende verhaal, en uiteindelik, as sy broers bang en geskok voor hom is, dan lees ons in Genesis 45 vers 7, Josef sê vir hulle, julle moet nie bang wees nie, God het dit so beskik. God het dit so beskik dat ek uiteindelik hier is sodat julle kan oorleef en sodat God sy plan wat hy al begin het met Abraham deur kan voer. Was God die oorsaak van dit wat hulle verkeerd gedoen het? Natuurlik nie. Wat leer ons hier uit? Wanneer het met my swaar gaan, dan is dit nie lekker nie. Dan kan ek nie dadelik sien dat God 'n plan het met my nie. Dan val ek in al die fases van skok, ontkenning, woede en negatiewe goed soos Kubler-Ross vir ons leer in die hantering van skok. Maar wanneer 'n mens terugkyk, dan sien 'n mens dikwels in 'n mens se eie lewe. Ek het dit al in my lewe baie gesien en ek glo jy ook hoe dat God in staat is om die negatiewe, dit wat God nie bedoel het nie, om te vou dat daar iets positiefs gebeur. Dat het uiteindelik ten goede meewerk. Ek wil jou vra, ek weet nie waar jy is nie. As het met jou swaar gaan, wil ek nie kom met vinnige antwoorde nie. Ek wil jou dalk net sê op grond van hierdie verhaal, jou aanmoedig, wees geduldig. Wie weet, miskien draai die Here ook dit wat nou sleg is, in iets positiefs om. En vir julle met wie positiewe goed al gebeur het, mag jy ook ander gaan bemoedig. Nie met goedkoop raad nie, maar net bemoedig en hulle ook vertel dat God ook van hulle bewus is. Mag jy 'n goeie dag beleef in jou konteks verder. Die Here seën jou.